sabi pulis o isa mo, hindi vera ka. E di man siri on, tuwala ni po si Ron. Huwag ka nagyo yaw. Kins, hindi man nga to, hindi di po siya ka parat. E ka serious? O, sweet mo ni kanuna, ito po si Prati. O, sweet pa na likat tayo. Hindi ako may sanay pa. Ahoy, Tuana! Na ek nie so vandag as ek in good spirits nie, bro. Ek het my vir jou gebeur om te sê van dag as ek so mooi soos 'n blom. Mooi soos 'n blom? Maar jy lyk aan soos 'n trom. Raai waar ek? Sunny Park, Bura Jules. Jy is haast om my te sê jy is in Sunny Park. Maar jy is daar om vir my rapport te wys. Het jy daarom geslaag, meneer? Ek het net een vak gedryf. Jy het wat dryf jy een vak? Omdat ek vir rooi kappie groen in my kleer het. Na een lang schooljaar, Buddha Jules, a sunny park die plek waar sy wil wees. Kick your shoes off and get into the festive mood with Sunny Park in Langebaan. Sunny Park is one of the most amazing entertainment spots for kids as well as adults. Come enjoy some mini golf, paintballing, water slide, a braai, and so much more. Bring your kids, bring your family and friends, and come and have a lekker time in Langebaan Sunny Park. Hey, as jy van Sunny Park afkom, nee, dan ga ek nie mochi banana by jou opkeer. Ek gaan smal ek het oor slaba. As reg, maar volgende keer gaan sy nie haar op in my borsel nie. En volkom aan nie? Van het klink soos iemand wat tikkies geroep. Ha!